Afrikaans is 'n taal wat in Suid-Afrika gepraat word en dit stem baie ooreen met Nederlands. Dit is waar Afrikaans vandaan kom. Die vervolging van werkwoorde is redelik eenvoudig en daarom sal enigiemand wat reeds Nederlands geleer het, nie veel probleme ondervind om hierdie ander taal te leer nie. Dit was die 14de taal wat ek geleer het. Ek sukkel om hierdie taal 'n bietjie te verstaan en ek weet nie of ek die woord sal gebruik nie. En in werklikheid gebruik ek dit net in my gedagtes. Op dezelfde manier wat ek met ander tale doen, want vir my is die belangrikste ding om te weet, als het ek niemand met wie ek kan praat nie. Dis hoekom ek tale leer en met Afrikaans is dinge nie anders nie. Goeiemiddag almal en kom ons leer.